Robbie wat praat. Hallo Robbie, dit is Snorre uit sy Hazelot trokke en is niemand wat weet ek is die coach van die bokke. Het 'n trok omgedonder in die middel van die pad en nou het ek gewonder, kan jy uithelp, ek is laat. Asseblief luister mooi na die woorde van my speech of gaan sit dit gou op YouTube onder speeches van ou Kitch. Christie se speeches is die bestes op die net. Dit het my al baie kere uit 'n tight spot gered. Dit begin baie rustig en dit eindig baie rof. Jy moet huil in die middel en dan moet jy ontplof. So hier is die woorde as jou internet jou drop. Jy het 15 minute voordat Morris afskop. So ek skryf in die speech op my Coca-Cola bottel, maar hy val en hy breek in die middel van die tol. Bokke, moenie worry oor die ref nie. Bokke, moenie worry oor die speech nie. Moenie julle steur aan al die reëls en regulasies. Bokke speel die man en nie die bal nie. Wat is nou die lemoene deel ek uit vir die manne. Dit is 0 vir die bokke, 35 vir die hanne. En ek bel weer vir Snorre, maar sy foon is nie aan nie. En ek roep maar vir Morris, jy laat loop aan hierdie ballie. Skiep vir De Villiers en skiep vir Fourie. Sê vir De Pre, hy druk nie 'n 3. Paas direk vir Habana of vir JP.